welkom. Jullie weet dat Dixie een skaap is. Ek het haar genooi om vir jullie te kom groet, maar sy is bang omdat ek een wolf is. Ach, maar jullie weet mos, ek het een goeie hart. Kom ons roep haar, is jullie reg? Dixie, Dixie. Ja! Dixie, je kan maar kom. Oké, okay, maar jy moet beloof, jy gaan my nie eet nie, oké? Okay? Oké. Okay. Hallo Maat, hallo Antonie, ek hoop het gaan goed met jullie. Baie welkom hier by M-Kids. Kom ons begin. Antonie, wil jy saam my sing? Nee, dankie. Ok, dan begin ons maar. Ok. Oh. Oene, jy denk dis net jylle wat woeste tye het? Ok, fair enough. Dit gaan ook taf met jylle, maar sjo, laat ek jylle vertel wat in my lewe gebeur het. Dalk beteken my story vir jylle iets. Waar sal ek begin? Daar was ouens wat lelik was met my omdat hulle jaloers was. Hulle wou planne maak om my in die moeilikheid te kry. Hulle het geweet, ek volg vir God. Toe laat hulle die koning reël maak dat jy net die koning kan aanbid. Dis mos lawaaiigheid. Mens kan nie vir 'n mens bid nie. Ek besluit toe daar en dan, ten spyte van die koning se reël en die feit dat ek in groot moeilikheid kan kom, dat ek sal aangaan soos tevore. Ek sal bly bid en God volg. Ek sal doen wat ek moet doen, soos altyd om God te kan volg. Ek sal God bly soek in my lewe, want ek weet dat hy seker sal maak dat ek hom sal vind. En jylle sal nie glo nie. Ek spandeer een nag saam met leeus wat rustig om my lê. Ek meen, hoe gebeur dit? Hulle proe my nie eers nie. Hy hou my veilig daar in die leeukuil. Ha, moet asseblief het nie probeer om met die leeu te gaan lê nie, maatjies, hulle is kwaai. Dit was een wonderwerk dat God my veilig hou het. So dit was een moeilike tyd. En ek weet, julle het ook soms nou moeilike dinge in julle lewe, soos maskers en dinge wat verander en dinge wat onseker is. Maar hier is my raad aan julle. Bly bid en God volg soos altyd. Dit is die heel belangrikste. En help die heel meeste, vooral wanneer jy nie lekker voel wanneer dinge taf is nie. Anyway, lees my story in Daniel 6, as jy al die detail wil hoor. Daniel 6. Toe Daniel hoor dat die bevel onderteken is, het hy huis toe gegaan. In een van die boonste kamers van sy huis was daar vensters wat in die richting van Jerusalem gekyk het. Daar het hy, soos sy gewoonte was, voortgegaan om by die oop vensters te kniel en 3 maal per dag tot God te bid en hom te prys. Ok maatjie, so kom ons speel eers gou saam. Jy moet met jou vingertjie vir Daniel help om uit die leeukuil uit tot aan die ander kant van die doolhof te kom, terug na waar sy kamer is en waar hy bid. Kyk eers of jy dit self kan regkry en dan sal ons help. Ongelooflik hoe God vir Daniel gehelp het, nee? Ek bly ons hoef nooit so naby aan leeus te wees nie, dis mos gevaarlik. Maar God red vir Daniel. Daniel het toe dit moeilik gegaan het, aangehou bid. Hy het aangehou om met Jesus te praat. Dit het hom gehelp om binne in sy hart en sy gedagtes te bly rustig voel, selfs toe dinge baie moeilik was. Haal gou saam met my asem, sal julle? In... en uit, in, en uit. Nou gaan ons, wanneer ons, dan gaan ons inasem en wanneer ons uitasem, gaan ons sê, Jesus is by my.
Zal jullie dit samen doen? In en uit. Jesus is bij mij. Nog een keer in en uit. Jesus is bij mij. Ons kan onthou om wanneer dingen moeilijk is of je voelt niet lekker nie, aan te hou om te bid en saam met mama of papa of enig iemand in die huis wat vir jou kan lees, Bijbel te lees. Dit help ons om nabij aan God te voel en te weet, hy is altyd by ons. God was by Daniel en het vir hom gehelp. Hy sal ook vir jou help. Ek vind my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag. Want ek dra die belt van die waarheid, die helm van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel, die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek veg is Godse woord. Ek vind my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag, want ek dra die belt van die waarheid, die helm van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel, die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek weg is Godse woord. Die belt van die waarheid, die helm van verlossing, skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel, die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek weg is Godse woord. Okay, maats. Kom ons bid saam. Liewe Here. Liewe Here. Dankie dat U naby aan ons is. Dankie dat U naby aan ons is. Help ons. Help ons. Om elke keer. Om elke keer. Weer na U toe te kom. Weer na U toe te kom. Te bid. Te bid. En Bybel te lees. En Bybel te lees. Sodat ons naby aan U. Sodat ons naby aan U. Kan voel. Kan voel. Dankie Jesus. Dankie, Jesus. Dat U ons nooit los nie. Dat U ons nooit los nie. Amen. Amen. Bye, maats. Bye, julle.